Net 20% van dit wat jy sê is waar. Want dit hang alles af van wat jy wil bereik met jou besigheid. Want elke entrepreneur en elke eienaar het 'n doelwit wat hy wil bereik met sy maatskappy. En jy gaan nie daarby kom sonder die mense wat vir jou werk nie. En die mense wat vir jou werk, gaan jou nie daar kry as hulle nie weet hoe nie. So dit alles kom neer op: is jy bereid om te belê in jou mense, in hulle personal development te belê, sodat hulle dit raak sien en hulle meer produktief maak by die werk? Want 'n bonus kan mense net soveel motiveer. Dit skaal af na 'n dag of twee. Maar die oomblik wanneer jou mense sien dat jy actually bereid is om te belê in hulle as persoon om te kan groei, om hulle volle potensiaal te kan bereik sodat jou besigheid ook daaruit kan voordeel trek. Dit is dan al wanneer jou mense regtig eerlikwaar hulle beste sal gee vir jou.